Ernst, eh uh, goeiemôre. Vertroud, gaan baie baie goed met jou. Dankie ook vir die voorreg om uh, lekker met jou te kan gesels en dankie ook vir daai boodskap wat jy met my gedeel het. Ernst, ek kan eh vir jou verduidelik hoe die Here my ook mag gelei het en ek het eh uh, twee leerstellings gemaak oor homoseksualiteit wat die Here op my hart gelei het wat die Here my kom leer het en ehm um, Ek wil nou nie die hele tyd dieselfde goed oor en oor vertel vir elke liewe persoon wat op my pad kom nie, maar dit is baie baie belangrik dat jy sal verstaan dat enige persoon die buite jou liggaam, my liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. En baie baie belangrik, die woord sê dat 'n boom word aan sy vrugtig geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte daan, 'n slegte boom nie goeie vrugte nie. Nou baie baie belangrik, toe ons gebore is, elkeen van ons Hy het god die lewensasem binne ons ingeblaas. Hy het vir ons die gees gegee wat binne ons lewe. En baie baie belangrik, die woord leer vir ons in Psalms 51 vers 7 dat ons word in sonde ingebore. Nou wat ek daardeur wil vir jou sê, baie van die mense waarmee ek werk, veral as ons bevryding doen, is daar geeslike deure van sondes in hulle lewe oop, of dit nou deur homself of deur hulle bloedlyne kom. Daar's 'n reg en 'n autoriteit. Daar's daar's regte wat Satan oor hulle lewens het en dit, dit, net die Heilige Gees kan dit natuurlik aan ons openbaar en vir ons natuurlik uitwys, maar wat ek probeer vir jou sê, jy is 'n Christen of wie ook al en en jy glo in die Heilige Gees. Vertel jy, as ek vandag vir jou sê, as jy vandag dood gaan, waar wil jy heen gaan? Dan gaan jy vir my sê, "Koer, ek wil graag hemel toe gaan." Nou die plek waar jy en jy wil gaan is in Gees. Ons aanbid die God, die Vader, seën en Heilige Gees. Koer, die Vader sit op sy troonstoel bo in die hemel. Is hy in Gees of is hy in vlees? Ja, is natuurlik 'n Gees. Vertel aan jou, as jy tot bekering kom, ontvang jy 'n Gees. Watter Gees is dit? Dit is die Heilige Gees. Kan jy hom sien? Ja of nee? Jy kan hom nie sien nie. Nou die woord leer vir ons dat Efesiërs 6:12 ons vyand is nie teen vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lug. So die probleem is nie God se skepingswerk nie maar die boosheid wat van binne af uit hulle uitmanifeesteer. Dit is die ware vyand hier buitekant. So baie baie belangrik. Ons baie van ons Christene wil glo in God die Vader, sien die Heilige Gees, wil glo in die hemel, hulle wil glo in die engele, maar hulle wil glad nie glo aan Satan en sy bose magte in die hel nie. Dit wil hulle nie glo nie, hulle wil nie daaroor praat nie. En ek kan vandag vir jou sê, hulle bestaan, hulle is 'n realiteit om ons. En dis hoekom alles ook oor geloof gaan. Alles hier buitekant gaan oor geloof. Dit gaan oor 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 die krag van gebed en geloof om te glo in dit wat jy nie sien nie, maar ook om te vertrou op die Gees wat binne en om ons is. Verstaan jy baie baie belangrik. Nou, ek werk met baie Christene of hy homoseksualiteit beoefen of hy sy Sabbatdag uh uneilig of hy 'n egbreker is of hy 'n pilofiel is of hy 'n verkrachter is of hy 'n modenare is. Ek werk met tientalle Christene hier buitekant wat wel lief is vir Jesus Christus. Hulle glo in Jesus Christus. Hulle glo dat hy die seun van God is. Hulle glo wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het en dat hy op die 3de dag uit die hemel uit opgestaan het. En die Woord lees: "Jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die seun van God is, die Christus, het jy die ewige lewe." Maar baie baie belangrik, Jesus het ook vir die vrou wat op owerstrawspel betrap is, het hy gesê: "Gaan uit en sonder nie meer nie. Ons moet besef en weet dat Jesus onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang het omdat hy natuurlik die seun van die mens is, die seun van God, die Christus, en hy kon wel op aarde sondes vergewe en natuurlik met 'n woord die boosheid uit die mense uitdryf. Nou baie baie belangrik En ons geval as ons tot bekeering kom sterf jy in jouself die woord sê as jy jouself nie jy kan verloën nie kan jy Jesus Christus nie volg nie en as enigiets vir jou in hierdie lewe belangriker as Jesus Christus kan jy hom nie volg nie nou dit sluit nou jou ma jou pa jou broer jou suster jou geld jou huis jou karre Man, jou strandhuise, jou bosplase, dit sê dit alles en as enigiets veel belangriker as Jesus Christus kan hom nie volg nie. Nou die woord leer vir ons in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 dat as jy in jouself sterf, Johannes die Doper sê jy moet minder word en God moet meer word deur jou. Nou as jy in jouself sterf, dan en jy word gevul met die Heilige Gees, dan vorm jy deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Nou daai een liggaam van Christus is die bruid van Jesus. Ek noem dit die geestelike volk van God. Want enige persoon, maak nie saak wat wit of hy wit brein of swart is nie, maak nie saak watte taal hy praat, Afrikaans, Engels, of Suidoos-Zulu nie, maak nie saak of hy in Israel, Nieu-Seeland, Australië, Amerika of Engeland of Suid-Afrika bly nie, as hy glo in Jesus Christus en hom aanneem as verlosser en saligmaker, ontvang hy die Heilige Gees en word hy deel van die een liggaam van Christus. Is, nou die enigste half van Christus die bruid van Jesus is 'n geestelike liggaam in die gees is reëel en baie baie belangrik nou die woord sê die hand kan nie die voet verwerp nie en die oor ook nie die neus nie en 1 Korintiërs 12:26 sê die Here dat as een dit lei lei almal saam baie baie belangrik all right So dit is hart en duidelik dat om 'n Christen te wees erns erns is nie 'n one man show nie. Verder ons het mekaar nodig en uh, ons is deel van 'n kudde, ons is deel van God se skape en baie belangrik baie mense is mesleiem verlei hier buitekant omdat hulle die regte suiwer evangelie van Jesus Christus nog nie ontvang het nie. Nou baie belangrik, ek moet motiveer, ek moet vir jou staaf en bevestig waaraan ek daar daaraan kom. Baie mense kom uit die skole uit en uh, hy hy of sy besluit hulle wil 'n dominee of 'n pastoor word. En weet jy wat? Hulle gaan universiteit toe. Hulle gaan swat vir 6 of 7 jaar daar vir om 'n teoloog te word, teologie. Theolo en as hy nou geslaag het volgens die wêreld, die universiteit die greise sertifikaat, hy word ingesweer en dit is nou outomaties sy toestemming om in die naam van die Here te praat, te profeteer, te trou te doop en te begrawe. Nou my vraag vandag aan jou, wie daai mense opgeroep het? Het hulle hulself opgeroep of het God hulle opgeroep? Vertel jy, dit die mense het homself opgeroep. Daar's 'n absolute groot verskil tussen hemelse wysheid en wêreldse wysheid. Dit is twee verskillende dinge en die Bybel het vol uh voorbeelde vervaag God konings en profete en leierskap op profete op opgerig het en opgeroep het om om werk vir hom te doen. Verstaan, daar's 'n groot verskil as God jou oproepe wanneer jy jouself oproep. Dit is twee verskillende dinge en dis hoekom daar uh, vertel dat dit dit dis asof ons ons geloof kragteloos geword het. Dis asof die Bybel dood gepreek is. Verstaan jy? Dis wat ons sien. Die Jesus Christus het vir ons gewaarsku in die tye voor Jesus Christus kom dat mense die uiterlike skyn van God dien sal hê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. 1 Korintiërs 4:20 sê die Here dat God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. Nou baie baie belang, jy sal ook sien Jesus het vir die skrifgeleerdes en die fariseërs gesê: "Julle liggame lyk, like, julle lewens lyk like, soos wit gepleisterde grafte. Buite is jy natuurlik nou wit en skoon en netjies, maar binnekant, dit is daar waar die doodsbene lê. Dit is daar waar Satan geestelik manifesteer." En dis ook ek vir jou sê, onthou jou lewe gaan bestaan uit 'n siel gees en 'n vlees. Dit is baie baie belangrik en onthou dat jou vyand tussen gees en nie in vlees nie. Baie belangrik. Nou elke liewe persoon wat op my pad kom, verstaan jy daar, verstaan jy baie van ons word in sondes ingebore. Psalm 51 vers 7. Satan het geestelike regte oor jou as jy gebore word. Jy word in sonde ingebore. Nou Exodus 20 vers 2 tot 6 sê die Here dat hy straf tot in die vierde geslag van die wat hom haat, maar betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom lief het. Nou baie belangrik erns, uh, die eerste gebod sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag en ongelukkig By af van ons voorgesagte het betrokke geraak by oorlog, by moord en selfmoord, by hoerery, by bloedskandes, by allerlei vorme van okkultes en dan afgodsdienste soos vraymeslary en broederbonders en satanisme en die oproep van voorvadergeeste rituele en natuurlik ook valse gelowe, vertaai jy soos boeddhisme, hindoeïsme, uh, um, islam gelowe, rooms-katolieke kerke, ou en nuwe apostol kerke, dwaalleer soos Jehova uh, getuienisse, daardas das diees van alles en dit het natuurlik 'n absolute groot invloed op ieder en elkeen van ons bestaan en so die gees my ook geleer om met 'n persoon te kan werk wat voor my kom sit nou baie baie belangrik ons God is 'n God van liefde baie belangrik en hy's 'n genadige God die woord sê hy is ryk aan barmhartigheid groot en genade en niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie baie, baie baie belangrik God gaan jou nie met stokke slaan as jy nooit die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het nie. Dis hoekom dit so belangrik is dat die leierskap wat voor jou in die kerk staan, of hulle geroep is of nie geroep is nie, moet besef en weet dat as een blinde 'n ander blinde lei val altoe in die gat. Alraai of in die sloot, hoe jy dit ook al wil sê. En Jakobus 3 vers 1 sê die Here dat nie almal van ons moet leermeester wil wees nie want ons gaan anders te beoordeel word. Nou baie baie belangrik. Ons kerke, in ons kerke, as ons kyk na ons kerke, word daar geloof en geprys met samesang. Ons almal weet dat ek is ook self baie baie lief daarvoor. En dan punt nommer 2, eh uh, daar word te woord gebring deur die persoon wat voor in die kerk staan, die geestelike, leid, die pastoor of dominee van die kerk. Maar die derde, die mees belangrikste eienskap van van kerk wees vind nie in ons kerke plaas nie. Dit is punt nommer 1 sonnebelyning is en punt nommer 2 bevryding. Dit is twee verskillende dinge. Verstaan jy in in vlees werkels met sondebelynes. Dit is nou wanneer ons die sonde op die naam noem, so Sabbatdag onheiliging of homoseksualiteit of seks voor huwelik of egbreekpleeg en in sieelinggees werkels met 'n bevryding. Dit is waar ons bevryding doen. Vertoning want jy moet onthou vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou sieelinggees. Baie baie belangrik en dit is waar mense tot taal en al totaal en al onkundig is van die geestesriem en van die geesteswêreld. Ons dit is asof ons geloof kragteloos geword het. Mense kyk alles in vlees en hulle sien die geestelike aspek van ons geloof absoluut nie raak nie. Nou dit waar die groot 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 probleem lê. Baie mense wat wat in die kerke gebeur, hulle gee hulle harte vir die Here Jesus Christus, hulle word aangeneem of voorgestel of hulle gee hulle harte vir die Here, hulle word groot gedoop en outomaties is dit verstaan jy dit is hoe hulle nou hulle die Heilige Gees ontvang hulle gaan aan hulle beweeg aan maar ons sal lees jy sal ook lees aan Handelinge 8 daar was 'n man met die naam Simon hy het ook gelowe geraak hy is ook gedoop maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie hoekom sê die woord want hy was verstruik aan sonde gewees baie baie belangrik nou as jy lees aan Markus 1 ver 4 en 5. Markus 1:4 en 5 sal jy sien uh, hoe Johannes die Doper die woord die evangelie van Jesus se koms verkondig het en wat het gebeur? Mense het na nou hom toe gestroom en en wat het gebeur by die oewer van die Jordaanefly? Wat het daar gebeur? Hulle het hulle sondes bely vertaai jy en toe is hulle gedoop in die water. Nou Johannes die Doper het ons die vleeslike uh um die vleeslike betekenis van die doop kom wys. Ons weet dat Johannes doop met water. Jesus Christus het met die krag van die Heilige Gees kom doop, baie met die vuur, het hy ons kom doop. Nou baie baie belangrik, dis hoekom In Johannes 1:9 daar's wat die Here sê God is getrou verdig dit wat jy met jou mond bely sal hy aanneem hy sal jou vergewe en hy sal jou skoon was van alle ongeregtighede en enige sonde is vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster baie baie belangrik so enige sonde vergeefbaar solank jy nie die Heilige Gees gelaster het nie alraai baie belangrik nou 2 Korintiërs 7:1 sê die Here dat jy geestelik en vleeslik moet gesuiwer en geheilig word die beloftes vir almal van ons daar nou baie belangrik dat As jy lees in Johannes 8 vers 34 tot 36, sê die Here vir jou dat sê as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. OK. So as ons kyk geestelik daarvan, as jy in sonde lewe, kom ons sê vooriewers die seks of homoseksualiteit, as jy in sonde lewe, Eisy is slaaf van Satan. Dis hoe ons het, in vleeslike taal praat oor van sonde, in geeslike taal praat ons van Satan en sy bose magte. Nou baie baie belangrik, die woord sê in Johannes 8:36 dat as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. En dis hoekom daar skrifte soos Romeine 7:20 daar is wat vir jou sê wat vir jou leer in die woord, as jy sondes doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. So dit is Satan wat in jou is wat jy hom is bruik as 'n vesting om sy vuil werk te doen. Verthuiwe probeer sê, nou as jy ook lees En 1 Johannes 3 vers 5 tot 10, sê die Here vir jou, jy moet daai skrif gaan lees. Lees hom 10 keer deur. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Laat die Here vir jou sê dat weet jy wat? Daar leer die Bybel vir ons. Hoekom het Jesus Christus aarde? Hoekom het Vader Jesus aarde toe gestuur? Wat het hy op aarde kom maak en hoe identifiseer jy of 'n persoon 'n kind van die Here is en of hy 'n kind van die duiwel is? Dis die onderskeidingswoord wat die Here vir my gee. So as jy vir my sê ek is 'n kind van die Here, maar jy leef in sonde, sê hy die woord van God daar vir my dat jy is 'n kind van die duiwel oh, jy's nie 'n kind van die Here nie nou baie baie belangrik ek weet dis harde werklikheidswoorde wat ophou afgedoen word maar die Here is nie dae om mense met stokke. Die Here gaan jou nie met stokke slaan as jy byvoorbeeld nooit die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang. God is nie 'n monster nie en hy weet dat in baie baie kerke word 'n halwe waarheid verkondig. Jy weet wat? Dit is waar bevryding inkom, want die woord sê ook 'n bose gees sal nie daai liggaam met vrye wil verlaat nie. Verstaan jy? Dis hoekom baie mense, weet jy wat? Mense weet jy wat? Tesonne, nie, wat niemand leer dit vir hulle nie. Nou as jy tot bekeering kom, jy kry sonne bly, sien jy kry vryding moet jy kan weet wat 'n sonde want die woord sê as jy weer terugval in daai sonde kom daai demoon terug en hy bring sewe slegter saam met hom verstaan jy so baie baie belang die Here het vir my kom leer hoe uh, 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 kan ek vir julle sê ek wil vir jou voorbeeld gee dat kom ons sê 'n meisiekind het vooruewiligse seks gehad en sy stap in die kerk en, en sy vra vir die Here in die kerk Here ek vra hom verskoning ek het vooruewiligse seks gehad en nadat sy klaar amen gesê het stap sy by die kerk uit en daar dit voel absoluut of daar niks in haar lewe verander het nie niks het die Here vir my kom leer koort Ek het daai meisiekind vergewe. Die Here leer dit vir my. Sy da, sy ta sonne bly, ek het haar vergewe, maar sy het nooit bevryding ontvang nie. Verstaai, die regte van Satan is nie oor haar gebreek nie. En in bevryding het die Here vir my kom leer wat moet alles gebreek word. Nou as jy kyk na vooriewer se seks, as ek nou met daai jong meisiekind moet werk, is daar byvoorbeeld met vooriewer se seks vyf punte wat ek byvoorbeeld moet moet wat moet bely word en gebreek word voor daai demoon daai gevalle engel daai liggaam verlaat voor die Heilige Gees daai meisiekind verlos en vrymaak en daai eerste daai daai 5 punte is die eerste punt ehm um, toe sy sy het seks seks met daai man gehad het met daai jong seun. Verstaan jy, dis buiteegtes, dis buite huwelik, maar toe sy seks met hom gehad het, het sy eening gees geword met hom. Verstaan jy, dis wat die Here ons leer. Punt nommer 2, toe sy eening gees met hom word, toe word sy ook eening gees met alles wat deur sy bloedkleining kom. Baie baie belangrik. Punt nommer 3, daar's 'n sielsbinding tussen haar en daai persoon. Verstaan jy? Punt nommer 4, daai persoon toe hy met haar seks het, het hy om magtlikheid gevat. Daar's 'n bloedverbond. Verstaan jy? Daai magtlikheid dien as 'n bloedverbond. So daai man wat eerste by haar geslaap het, het 'n geestelike reg oor haar liggaam. Dit moet gebreek word. In punt nommer 5 Äm, uh, um, daar's 'n vloek oor daar want dit is buite eg, dit is buite huwelik. Vir God is die huwelik egte, dit is heilig. Vir daai enige seksuele kontak is vir die huwelik bedoel. Dis vir God egte, dit is heilig. Enige vorm van onsedelikheid, hoerery, prostitusie, pornografie, hoerery, eegbreuk, pleeg, oorspel, dit het absoluut niks met God en sy koninkryk uit te doen. Dis alles deel van die wêreld. Satan misbruik mense as vesting om al sy vull werd te doen. Baie baie belang. Nou, wat gebeur as 'n persoon genoop by pad kom ongelukkig baie Christene die wêreld haat Christene hoekom want weet jy wat Christene like om die sondes uit te wys hulle like om af te kyk na mense toe hulle like om die sondes die die foute uit te wys maar hulle doen absoluut niks daaroontrentie dis hoekom die wêreld Christene so haat nou as 'n persoon wat homoseksualiteit byvoorbeeld op my pad kom As dit by my kom, gaan na kom, gaan ons die grond goed en reg voorberei. Ons gaan sonneblindes doen en dan gaan ons natuurlik bevryding doen. So sielgees en vlees moet hy gesuiwer en geheilig word van die van die bose regte wat Satan geestelik oor sy lewe het. Dis baie baie belangrik en dan, as al die regte gebreken is in sy suiwerheid en heiligheid en die Heilige Gees staaf me bevestig dat alles reg en goed gedoen is, dan kan ons bid dat die Here ons sal vul met die Heilige Gees en ons kan natuurlik bid vir die Here of laat ons laat nogmal saamgebreek. Verstaan wat ek probeer sê, so dit gaan oor jy moet onthou Satan en en sy in 'n derde van die engele is uit God se hemel uitgewerp, van die gefalle engele, derde van die engele. Hoekom? Omdat hulle in opstand en hoogmoed teenoor Vader gekom het. Hulle wou nie onder God se gesag nie buig nie. Vader het hulle uit die hemel uitgewerp soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval en erns hulle is tussen ons. Hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf te trek en my raad vandag aan elke Christen van ons, elke siele buite, is moet dit nie toelaat nie. Kan julle sien jy kan hulle sien wat jou gees des oog gestoe. En dit is dit is wat belangrik is. Ons mense weet nie wat te sonde is nie. Dit word nie in ons kerke vir ons mense geleer nie. Daar word nie sonde belynis en bevryding in ons kerke gedoen nie. En dis hoekom dis een van die grootste redes hoekom mense nie God se stem kan hoor nie. Dit is hoekom baie mense 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11 Maar die Here in die woord sê, daar is 9 gawes van die Gees. Weet jy hoeveel mense kom sit voor my en dan weet hulle nie eers wat wat is hulle gawes van die Gees nie. Weet jy hoeveel mense sit voor my, dan kan hulle eers met God in hulle harte kommunikeer. Hulle het absoluut geen gemeenskaplike verhouding met God die Vader, Seun en Heilige Gees nie. Dit is waar die probleme is. Wat ek werk met baie Christene of hy homoseksualiteit beoefen het of nie, wat die son aan die Here bely het. Jy weet daar was 'n Ek het ek het ek het 'n nuusberig gelees of gehoor, ek kan nie onthou dit was 'n rukkie terug, wat 'n ou En in die, die koerante skryf dat hy het opgegee om 'n Christen te wees. Hy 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 probeer om die Here uh uh om om um gehoorsaam te wees aan die woord. Hy probeer uh, sy bes om soos Jesus Christus te wees, nie in sonde te lewe nie, maar elke keer val hy terug in sonde. Dit is asof hy God versaak. Hy kan nie weerstand teen die sonde uh, bied nie. En weet jy wat? Hy het opgegee om 'n Christen te wees. Hy is nie goed genoeg vir God se koninkryk nie en hy het in homself gefaal en hy's 'n teleurstelling vir homself en vir die Here. Weet jy wat? as die probleem daarso erns. Daai daai ouetjie het nooit bevryding ontvang nie. Jy weet hulle hulle stap in die kerk of in of jy is satanist en of jy homoseksualiteit beoefen of jy vooriwelse seks. Weet jy wat nie een van ons kan 'n klip op telling gooi nie. Maar nou stap daai persoon in die kerk in en, en al wat die kerke doen, hulle leer hom eh, om om, om, om glo in Jesus Christus en dan doop hulle hom. Vertel jy daar word nik sondebeleens gedoen, daar word absoluut geen bevryding gedoen nie. Nou terwyl daai bose gees binne sy sieelinggeestesareas is, is hy nie verlossing vrygemaak nie. Sal sal hy natuurlik die hele tyd terugval want daai bose gees wat binne daai persoon is, gebruik daai liggaam nog al die pad vir 'n vesting, vertooi hom sy vuil werk, dit wat Satan doen. En dit is hoekom dit so belangrik is dat wie ook al in 'n gemeente en 'n kerk bevryding doen, laat daai persoon deur God binommer 1 opgeroep is, dat die Here daai persoon opgeroep het om die bevrydingswerk vir hom te doen en dat daai persoon gehoorsaam is aan die opdragte van God. Vertooi jy dat jy sy sy taak sal uitvoer soos die Here opdrag gegee het. Maar weet jy wat? Jy kan nie net maak en breek en sê en doen wat jy wil sonder dat God jou nie opdrag gegee het nie. Want as jy in jouself gesterf het, is jy 'n instrument van God. God is nie jou instrument nie. Jy is God se instrumente. Jy kan nie vir God met 'n die verwagting dien en hom voorsien en jou wil op God afdwing nie. Ons as gehoorsaam, ons moet ons opdragte moet ons van die Heilige Gees af ontvang en dis hoekom dit so belangrik is voor jy bevryding op 'n persoon doen om te ho plint nommer 1 die opdrag van die Heilige Gees af te ontvang want daai persoon wat voor jou sit kan net sowel vir jou lieg hy kan vir homself lieg hy kan vir jou lieg hy kan vir ander mense lieg maar hy sal nooit in sy hele lewe vir die Heilige Gees kan lieg nie dis wat ek geleer het in my lewe ook deur val en opstaan erns dat dat tree op as God die opdrag gee Maar tot op die einde van die dag is dit nie Koort Jordaan wat daai persoon verloss en vrymaak nie, dis die Heilige Gees wat daai persoon verloss en vrymaak, maar alles moet volgens die wil van God geskied en die regte van Satan moet natuurlik reg en goed gebreek word. Jy weet ek werk met verskriklik baie mense dan dan Wie weet wat hulle drink, hulle dobbel, hulle is verslaaf aan pornografie of hulle is, uh, of hulle of hulle man hulle is hulle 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 is met dwalms besig. Verstaan jy, op die einde van die dag is dit maar net slegte vrugte. Dit is maar net sy takke van 'n groot wortelprobleem in hulle lewens in. Of daai wortelprobleem deur hulle self of deur hulle bloedlyne kom, dit word natuurlik deur die Heilige Gees aan ons geopenbaar soos hy ou natuurlik berading doen en dan natuurlik dit die, die probleme aan daai persoon weet identifiseer aan hom openbaar en vir hom wys waar die wortel probleme in sy lewe verkeerd lê en dan natuurlik as hy van daaraf besluit maar weet jy wat ek wil in suiwerheid en heiligheid voor die Here staan dan moet die grond goed en reg voorberei word nou dis baie belangrik Jy moet 100% kan weet wat beteken dit om tot volle inkeer te kom. Jy moet 100% weet wat God van jou verwag en dan punt om 'n drie. Jy moet weet hoe kan Satan jou aanval? Want hoe nader jy kom aan aan Jesus Christus, hoe meer gaan die Satan jou aanval. En dit is waar 'n absolute groot, groot groot probleem in ons kerke lê. En ek sê dit met baie baie respek. Ek gaan geen geestelike Christelike leier afkraak of sleg maak, geen kerk instansie gaan ek afbreek en sleg maak. Jy weet wat nê? Nee? Dit is baie belangrik dat ons mekaar op rou bou en nie vertrap nie. Maar ons moet nederig wees. Ons moet sagmoedig wees. Ons moet soos Jesus Christus bereid wees om voete te was. En dit is dit is waar God ons wil hê om te sê, weet jy wat? Ek praat nie die halwe waarheid nie. Daar's 'n daar's 'n volle waarheid. Daar's 'n dieperre waarheid wat ons nie by aanraak in die kerke nie. Dis hoekom, weet jy wat, eer is dat ons vandag byvoorbeeld op Tafelberg gaan staan in Kaapstad en ons kyk, kom ons kyk na Suid-Afrika. En en e, vir daai sê ek nou 'n voorbeeld kan gee. As jy kyk na Suid-Afrika, kan jy die Heilige Gees in hierdie land van ons sien. Liewe, jy kan dit nie sien nie. Ons mense is geestelik siek. Kyk hoe veel kerke daar. Kyk hoe veel verskillende kerke is daar. Kyk hoe veel dwaalleer. Kyk hoe veel opstandigheid te verdeeldheid aan afgunstigheid is daar tussen Christene. Hoeveel, hoeveel, uh, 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 Christen, uh, hoeveel liefteloosheid. En ek sê vandag, weet jy hoekom? Omdat mense luister na hulself, na ander. Hulle luister nie na die Heilige Gees nie. En ek sê vandag vir jou, ek het self baie foute in die eerste 2, 2 en 'n half jaar van my bediening gedoen en van daardie het die Here aan my geopenbaar waar die foute gemaak word en ter dit my fisies gaan leer in satanisme, vrymeslary, met hoeveel bevrydings wat ek hier buite gedoen het, het die Here my kom leer wat hy van my verwag en dis hoekom, weet jy wat my huis se hek is groot oop of 'n ou homoseksuele homoseksuele persone is of hy vooriewig se seks of hy sy sabbatdag onheilig of hy besig is met afgodsdienste soos vrymeslary of hy is verkrachter is of 'n kindermolesterer pedofiel of hy saam met diere seks gehad het of hy satanis is satanistus of hy met valse gelowe weet jy wat my huis staan oop vir enige persoon want weet jy wat deur die krag van die Heilige Gees en deur Die bloed van die lam kan enige aanslag van die vyand totaal en al oorwin word hier buitekant. Dit gaan oor die persoon met siel, gees en vlees gesuiwer en geheilig word en deur die krag van die Heilige Gees sal die Here daai persoon verlos en vry. Hy moet 'n opregte hart hê. Hy moet dit Die hy moet net weet dat die volle waarheid sal hom verlos en vrymaak. Dis hoekom ons mense word met tawe waarheid bedien hier buitekant. Dis hoekom ons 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 geloof kragteloos is hier buitekant. Dis hoekom Satan met ons katte en muis speel. Dis hoekom daar soveel verdeeldheid tussen ons Christene is en die Here wil dit nie sou hê nie. Ek vir jou sê die Here wil hê ons moet as se eenheid kan saam verenig. Alle kerke staan, almal wat glo in Jesus Christus, of hy witbrein of swart is, man, vrou of kind in hierdie land en hierdie wêreld. Dis vir die Here belang dat ons Christene as sy eenheid sal verenig en begin die vyfhans sien die ware vyfhans sien vir wie hy werklik is. So ja my boeta, jy weet daar's 'n skriffie wat ek met jou wil deel em um, Lukas 12 vers 47 en 48. Weet jy wat luister somme, ek lees hom vir jou. Die slaaf, uh die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê, maar wat nie gereed gemaak het of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie, sal 'n swaar straf kry. So as jy die volle waarheid ontvang het van God se evangelie, jou sielgees en vlees gesuiwer verlos van elke reg wat Satan oor jou lewe het, want Satan maak mense blind en doof. Hy draai geeslike kettinge om jou voete. So as die seën wanne mens jou waarlik vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Nou hier sê die woord as jy alles geweet het, vertaai en nie volgens uh, sy eienaar gehandel het nie, sal hy swaar straf kry. So as jy die volle waarheid ontvang het, suiwer gekom het, sielgees vlees en jy tog steeds nie gehoorsaam gewees, dan gaan jy 'n baie swaar straf kry. <coughs> maar lees hierso, vers 48. Maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoene wat 'n straf verdien, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee is, sal baie geëis word en van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. Jy sien, omdat daar, ek sê nie, luister baie mooi vandag. Daar's baie pastore en dominees hier buitekant en ek sê nie vandag 'n uh, um Hulle almal is net vals nie. Wat ek vertooi, ek sê vandag vir julle dat daar baie mense is wat in die naam van die Here praat en optree en God het hulle nooit opdrag gegee nie. Ek sê nie hulle is nie lief vir die Here nie. Ek sê ook jy hulle het nie die Heilige Gees ontvang nie, maar hulle tree op, hulle raak oerwywerig en uh, oorgretig en hulle doen hulle hulle sien doen dinge in die naam van die Here en God het hulle nooit opdrag gegee nie. En dit waar die skrifwoord Deuteronomium 18 vers 20 tot 22 inkom. Val die woord sê wanneer jy die naam van die Here praat uh, sonder dat God vir jou opdrag gee en twee of drie getuies het dit gestaafe bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe. Dis so ernstig daai sonde is. Ek noem dit natuurlike sonde wat tot die dood lei. Baie belangrik want as jy daai sonde gedoen het, het hulle jou dood gegooi met klippe. As jy homoseksualiteit beoefen het, twee of drie getuies het staaffe bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe. As jy jou Sabbatdag onheilig het, het hulle jou dood gegooi met klippe. As jy voorhuweliks seks beoefen het, het hulle jou dood gegooi met klippe. As jy met besig is met ander afgodsdienste of towery of heksery of jy by jou pa se vrou geslaap of jy by diere geslaap het, het hulle jou doodgegooi met klippe. So elke sonde in die Bybel wat hulle jou doodgemaak het, is 'n sonde wat ek noem wat tot die dood lei. Vertaai baie baie belangrik. Nou Ongelukkig baie van ons mense hier buitekant, een van daai sondes is wanneer jy in die naam van die Here praat en optree en God het jou nooit die autoriteit of gesag daarvoor gegee nie. So ek wil vandag vir jou sê, ons God is nie 'n monster nie. Hy is nie 'n God wat reg het aan om ons te sla met stokke nie. Maar die verskil tussen Jo byvoorbeeld in my tussen 'n persoon wat bevryding en sonneblyds gedoen het en 'n 'n gewone Christen die baie buite wat lief is vir die Here maar hy vasgevang is in sonde is dat jou pad baie baie moeiliker gaan wees as myne. Nou, ja, my pad is ook moeilik want Satan probeer my stop vir die evangelie en die werk wat ek vir die Here doen. Verstaan jy maar God het my opgeroep vir die spesifieke werk wat ek doen hier buite. Nou as jy 'n gewone Christen is wat die Here liefhet, wat graag hemel toe wil gaan en jy's in hierdie sondes vasgevang, as jy nie die egte suiwer baie hierdie van Jesus Christus ontvange gehoor het nie is God die laaste persoon wat jou met stokke gaan slaan maar die geestelike leiers hulle gaan natuurlik pa staan vir die manier hoe hulle God se skape gelei het en weet jy wat Die oordeel straffe vir vergelding kom God toe, dit kom nie my toe nie, dit kom geen ander mens toe nie, maar ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat? Doen sonnebelynes, doen bevryding, dat die gees van God jou siel, gees, vlees, verstand aan haar verlosser vrymaak van die ketTINGS van Satan om jou voete, enige vervloeking, enige dode en vervloeking en en regte wat Satan oor jou lewe het, want dit wat Satan doen, hy maak jou blind vir die waarheid dit wat hy doen terwyl hy binne jou siel en gees is maak hy jou blind en doof vir die egte suiwer evangelie van Jesus en dit is God en God alleen wat jou ontvanklik kan maak wat jou kan oortuig om om jou lewe reg te kry vir die Here. As die Here trek ons na as jy tot bekering kom, trek die Here jou nader na hom toe en dit is daar waar in ons kerke mense moet weet wat jou leer wat te sonde, wat sonde bly doen, wat bevryding doen sodat jy siel, gees, vlees, verstand en hart gesuiwer en geheilig kan word vir ras nieuw geword deur die krag van die Heilige Gees en dan dat jy sal weer toe kan staan aan Satan aanval maar dat jy ook getrou en gehoorsaam sal wees aan God se woord dit is wat belangrik is so ja erns Wat ek wil vir jou sê is dat die woord is baie baie afgewaater. Ons geloof is kragteloos hier buite. Dis hoekom jy sien hoe die mekaarie wêreld is. Jy sien ook hoe word mense vermoor en verkrag en besteel en verdruk hier buite. Weet jy hoekom? Want Satan is nie hier om te speel nie. Hy's hier om totaal en al te verwoesend te vernietig en hy gaan dief die vir jou 'n mat uitrol, 'n rooi mat en vir jou bloem en choklas gee omdat jy die Here dien. Nie neem my nie, nee my boetie. Hy gaan voluit kom om jou lewe te verwoes en te vernietig. En dis wat Satan wil hê. En jy moet onthou dat as jy met jou mond bely met jou hart glo dat Jesus die Christus is, verstaan jy, dit gaan oor wat die hart aan gaan. Ontvang jy die Heilige Gees. Baie belangrik, en dieselfde gees wat in jou woon, is die gees wat Jesus uit die dood het laat opstaan het. Maar omdat die werk nie goed en reg gedoen word nie, dis hoekom mense, dis hoekom, dis hoekom daar soveel hartseer is. Dis hoekom geen krag in ons geloof. Dis hoekom, weet jy wat, nee, dis asof die Bybel dood gepreek is. Mense ken nie die Here nie. Hulle kan nie sy stem hoor nie. Die Woord sê my skape sal die herder se stem hoor. Weet jy hoeveel mense kom op my pad wat nie met God kan praat nie, wat geen absoluut geen verhouding met hom het nie. En sê ek vir hulle, weet jy wat, ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Jy kan nie met hom praat nie. Ek sê weet jy wat jy kan net sowel by jou tuin uitstap, gaan kry vir jou groot klip en was hom skoon en sit hom in jou sitkamer en aanbid en dien hom want hy praat ookjie terug met jou nie. Vertel hom hoe moet jy weet jy gaan weet jy wat dis net so goed jy gaan oorlog toe sonder 'n geweer dit is dit is presies hoe jy handel Vertel hom hoe moet jy weet waar moet jy gaan hoe wil jy hoe moet die Here vir jou opdrag te gee hoe moet hy hoe, hoe moet hy met jou praat hoe wil jy hom deel maak in jou huwelik in jou gesondheid jou besigheid jou werk jou verhouding met hom as jy nie eers met hom kan praat nie en dit is waar groot groot probleme in ons kerk geleë ek is die laaste een wat enige geeslike leier of kerk instansie sal afbreek um, ons almal foutte ek het in my lewe self baie baie groot foute in my lewe gemaak en dis hoekom ek weet hoe voel dit om om te val tot jy absoluut niks in jou lewe het en hoe die Here my my versterk het, met soveel wysheid en krag uit sy woord het, ek ken die Here ek weet hoe hy praat ek sien sy krag ek sien hoe doen die Here wonderwerke hoe kankers genees hoe die Here mense aanraak reg om die wêreld en dis hoekom ek vandag vir julle sê dis waar die grootste probleme lê met alle respek 'n homoseksuele persoon Daar's 'n doel, daar's 'n rede hoekom daai persoon in daai sonde vasgevang is en ek het Ek gaan nie net die son aan hulle uitwys nie, maar ek gaan hulle help om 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 verlossing vry te kom as dit natuurlik daai persoon se keuse is of hy opreg is van hart en natuurlik dat die Here natuurlik die opdragte sal gee dat alles volgens sy perfekte wil entheid want dit is tog die Here wat die hart van mense verander, wat die gedagtes van mense verander, wat mense oortuig deur die krag van die Heilige Gees natuurlik aanraak en dit is wat belangrik is. In onsself is ons niks nie. Niks wat ek sê, niks wat ek doen vir kom myself uit. Dit is alles net genade van God af. En ek dan vandag wil sê die pad wat ek stap saam met die Here, daar's een woord wat uitstaan en dis gehoorsaamheid. Jy praat nie, jy gee nie een tree vorentoe. Jy gaan nie bedien nie, jy gaan nêrens as God nie opdrag gee nie. Dis wat my bediening is. Ek sê en doen niks. Ek gaan nêrens as die Here my nie opdrag gee nie. Dis 'n absolute eer en voorreg om God op hierdie vlak te aanbid en dien. So ja, ek wil vandag wil sê ons God is nie 'n God wat jou met stokke gaan slaan as jy nooit die waarheid geweet het nie. Die man wat voor in die kerke staan, hulle gaan pa staan as hulle halwe waarheid verkondig. En dis hoekom dit so belangrik is wat ek so baie bid vir die Here dat die Here ons as 'n eenheid bymekaar sal bring en laat ons daar's soveel dwaalleer en afgunstigheid tussen mekaar, maar laat ons saarnederig raak, almal sagmoedig op ons knees afval, bereid wees om voete te was en ons hande op te steek en sê, weet jy wat, ek maak ook foute. Maar weet jy wat, dat dat die Here moet ons asse eenheid sal verenig. Dit is vresklik vresklik belangrik. Vir my is dit belangrik daar soveel Christene wat seer kry in die kerke. Daar's soveel verdeeldheid in en, en en Satan gebruik dit om kat en muis met ons te, te speel en ons kerke uitmekaar uit te verskeer. Maar erns, ek gaan afsluit. Ek wil vir jou sê die Here uh um vir my leerstellings laat maak daar's twee leerstellings wat ek vir jou gaan aanstuur uh, wat die Here my laat maak het uh, die een is uh, as kan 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 'n persoon wat gay is kan hy kan hy uh, die Heilige Gees ontvang of is hy 'n kind van die Here ek gaan dit vir jou natuurlik aanstuur en dan die die die, die laaste een wat ek gemaak het dis 'n lang leerstelling maar met al die skrifte en bewys uit God se woordheid uh, die kerk en homoseksualiteit vertooi die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ek glo en vertrou dat vandag my hart aanhoor onthou net God het alles in almo van ons geskape witbreine swart man vrou kind in hierland en in die wêreld elke mens elke dier man elke druppel water elke korreltjie sand elke boom elke blaar elke vrug die see en alles daar aan die land en alles op die hemel en alles daaro om ons God met elke mens, elke dierskaap. Ons God het tot vir Satan en sy bose magte ook geskape. Dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te handel. Dit was hulle eie keuse om nie onder God se gesag nie te buig nie. Dit is hoekom Vader hulle uit die hemel uit gewerp het en omdat hulle soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval het. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, Jesus Christus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie en ek beplan ook nie om dieselfde te, te doen nie. Maar die Woord sê Efesiërs 6:12, ons nie teen vlese bloedie maar teen elke bose mag in die lig en ons moet die vyand kan sien vir wie hy werk. Dit is baie baie belangrik. Ek glo en vertrou dat die saad wat ek vanoggend in jou hart geplant het, dat dat die Here daai saad sal bewaar en beskerm en ook kunsmis en water sal gooi en daai lande sal inloos as die saad ryp is en dat jy van hier af hierdie woord kan vat en kan groei daarin en eh uh, natuurlik sal ek vir jou 'n geleerstelling gee sodat die Here my gelei het deur sy gees. Um erns jy moet 'n uh, Fantastiese daggie en 'n fantastiese week mag die Here jou ook seën en dankie vir die voorreg om hierdie boodskap met jou te deel en uh voel altyd welkom te gesels en as jy iets nie verstaan nie ek help graag waar ek kan en as ek nie die antwoorde dadelik het nie gaan bid ek daaroor en ons vertrou dat die Heilige Gees ons sal lei en waar het maar baie baie sterkte vir jou dag daarhoor wees geseën ten in die Here Jesus Christus ek stuur vir jou daai daai leerstellings hoor ons praat weer bye bye